allemaal, kom en staan saam. Hy is die skrywer van my story. Hy is die heerser van my hart. Dan hier die ewigheid, tot in ewigheid. Hy is die bron van my voorsiening, die een wat glo in my vermoë. Want hier die ewigheid, tot in ewigheid. En ons allemaal sing. Daar oorvloed, want dit is volbring, en ek sal die prys in verwondering, in verwondering. Oh, is die begin, is die begin van my oorwinning. Hy bring een einde aan my vrees, aan u heerlikheid tot in ewigheid. Hy bring beloftes tot vervulling. Hy is my hoop vir elke dag. Aan hy die heerlikheid tot in ewigheid. En samal sê, ek leef. Ek leef in oorwinning. Ek leef in die lig. Voor die staan ek nou in verwondering. Is daar oorvloed, want dit is volbring, en ek sal die prys in verwondering, in verwondering. Wow, sing dieselfde asem, dieselfde asem in my longe, is deur die gees aan my gegee, aan u die heerlikheid tot in ewigheid, aan u die heerlikheid, tot in ewigheid, aan u die heerlikheid, tot in ewigheid. Ek leef, leef in oorwinning, ek leef in die lig, voor u staan ek nou in verwondering, en die is daar oorvloed, want dit is volbring. Sal die prys in verwondering. Ek leef in oorwinning, ek leef in die lig, voor die staan ek nou in verwondering. En die is daar oorvloed, want dit is volbring, en ek sal die prys in verwondering, in verwondering. Kom ons veel meer, ek sal die prys. Hy is my bron en hy is my redding, die bron van al my krag. Deur is, die Heer is my voorspoed, sal vir my voorsien. Soos 'n pa sorg vir sy kinders, gee hy meer as wat ek ooit sou kon verdien. Prys die Heer, prys die Heer, o my siel. Prys die Heer, hy is goed. Prys die Heer, als waar lewe. Prys die Heer, prys die Heer. Prys die Heer, o my siel. Prys die Heer, want hy is goed. Prys die Heer, als waar lewe. Prys die Heer. Kom ons allemaal klap ons hand en sing saam. Hy is my bron en hy is my redding, die bron van al my kracht. Hy is
my voorsien, soos 'n pa sorg vir sy kinders, gee hy meer as wat ooit sou kon verdien. Prys die Here, o my siel, prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, als wat lewe, prys die Goeiemôre almal, baie welkom. Yes, wat 'n amazing oggend en ek hoop julle almal wil saam soos wat ek is sal sê prys die Here want hy's goed en so baie welkom aan elkeen van julle. Ek het vanoggend gedink wat 'n pragtige Kaapsoggend. Daar's daarom 'n min oggende soos hierdie. En verstaan wat dit is, regtig mooi. En so ek hoop julle voel almal opgewonde saam met my. Laasweek het Rens vir my gesê nee, hy het die voorgeskryf en toe sê hy vir almal nee, lyk my Daniel was nog verlore na die amazing reis. Het is Daniel nou nie laas week hier nie. En dankie vir elkeen van julle wat my gebel het deur die week. Ek waardeer dit. Ek het my taart teruggekry. Okay, ek's terug. Maar nee, baie welkom. As jy verniet is vandag vir die eerste keer, wil ons vir jou ook spesiaal welkom sê. Hier's nogal baie mense, nuwe gesigte sien ek en so vir elkeen van julle baie welkom. Ons het so 'n vormpie hierso. Doksa, ek is nuut hierso. Jy sal sien elkeen het op die stoel eenie ken. As jy hom vir ons asseblief kan invul, sal ons waardeer. En wat en of ons na die tyd ingee by die Doksa Day Info Toonbank. Wat ons wil doen is ons gee vir jou 'n bietjie inligting na die tyd. Ons skakel jy ons vertel jy wie so ons, wat doen ons? Verstaan ons hart vir die gemeenskap en vir Doksa en Durban wil en ons trek jou in. So asseblief vul dit in. Ons sal graag wil kontak maak. So baie welkom aan julle elkeen. As julle aanlyn is, ek weet ons is aanlyn vandag, baie welkom vir julle. Julle kan ook klik en as seker registreer. Gelukkig. Maar ja.
Nee, so vir julle elkeen welkom. Dok sê dat jou kids vandag is hulle besig met laat die kindertjies na my toe kom, so elkeen van julle wat 'n kid het of verstaan of julle kindertjies, hulle is vandag daar besig, vra hulle 'n bietjie uit na die tyd daarso. En dan in al die administrasie goedjies, ek sommer weer deur gaan, hier so baie mense as jy agter by daai deur uitgaan en jy draai links en dan stap jy af van die gangetjie dan sal jy die badkamers kry. Vir die van julle wat miskien dit nodig het en dan het ons 'n moederskamer ook. Vir die van julle wat miskien belangstel ook by daai deurtjie uit, en is daar 'n ander kamertjie uit 'n TV en jy kan volg, jy's live en dis eintlik baie gemaklik vir die van julle wat miskien nodig het. OK, ek dink dit is my administrasie goedjies. Dan het ons finansiële bydraes wat kom. En ek dink vandag is nogal eintlik 'n belangrike enetjie vir ons. Ons is almal hierso. As die jaar is aan die gang, hy's halfpad, amper halfpad, maar 'n groot gedeelte van hom is al klaar. En ewe skielik is daar ook 'n bietjie pressure, verstaan op almal, op ons besighede en ek dink baie besighede voel dit. Maar toe het ek nou vanoggend gegaan en 'n bietjie gaan dink, wat gaan ek lees voor ons nou maar net die familienuus doen? So ek het 'n stukkie hierso, net so gescreenshot uit van die message af. 2 Korintiërs 8 vers 9. OK. En het gaan oor God wat goed is. Hy sorg vir ons. Meer as wat ons ooit kan dink, sorg hy. Hy sal vir ons gee. Hoe moeilik is dit partykeer as dit swaar gaan, verstaan, vir ons om te gee. Maar ek lees die stukkie vanoggend en ek dink, jy God, sy hart vir ons is amazing. Hy het hierdie hart, nee, en hy wil gee. Verstaan, dit dink ek, Here, as ek daar kan kom, wat ek 'n hart het, wat ek kan gee, as dit rof gaan, dink ek, dis 'n plek wat ek wil wees. Dis moeilik, ok, maar in geval, so ek lees vir die stukkie, ek sien niks meer as dit nie. Ok, dan sal ons deurgaan, maar dit is bestaan in 2 Korintiërs 8 vers 9, en dan sê hy, as one psalmist puts it, He throws caution to the winds, giving to the needy in reckless abandon. His right living, right giving ways never run out and never wear out. It's amazing. Verstaan as jy dit regtig gaan lees, is nogal iets. En sê, this most generous God, who gives seed to the farmer that becomes bread for your meals, is more than extravagant with you. He gives you something you can then give away, which grows into full-formed lives, robust in God, wealthy in every way, so that you can be generous in every way, producing with us great praise to God. So vandag daai stukkie lees om vir son werk om ek daar's niks van nie en dit nie ek probeer nie vir jou kry om 'n ekstra R10 in te gooi nie. OK, dis glad nie die intensie nie. Vat jou tyd, verstaan? Ek dink vat jou tyd, nê. Maak praat met die Here as jy ooit iemand gee. Dit is nie die intensie hier nie. Maar wat ek sê is vir my vanoggend te gedink as ons geld moet gee of bydraes maak, finansiële bydraes of 'n koffie gekoop vir iemand, jy doen iets vir iemand. Verstaan, waar kom dit vandaan? Dit kom van 'n plek van dankbaarheid. Verstaan, selfs as dit moeilik is om te kan gee. Verstaan, soos God hier sê, hy sê, God throws caution to the winds, giving to the needy in reckless abandon. Dit is vir my so mooi gewees vanoggend. So ek wil net daar lees daai stukkie, hoor hom maar. Maar ons het hierdie vier maniere vanoggend by Doxa. So jy kan kontant gee, hulle sal omgaan om te gaan, dan weet almal daar is die verskillende debietorder. Jy kan met 'n debietorder maak of jy kan met 'n kaart betaal. Zapper, Pieter hou altyd van Zapper, hy is nou nie, hier nie. Maar dit is sy favorite, daar is al hierdie maniere, so ek, dit is nie dat dit moet jou keer noodwendig nie, nee, maar ek sal, as jy versie voor hierheen, sorry hierheen, ek wil eindelijk om net voor lees gegaan. Hierso sê hy, sê Paulus, I want you to have all the time you need to make this offering in your own way. I don't want anything forced or hurried at the last minute. Okay, dit is dieselfde stukkie, bietjie vorentoe. Okay, so 'n belangrike ding is jy gaan soek jou hart werk om deur, nê? In elk geval, geniet die diens, baie welkom elkeen as hy. Goeiedag en baie welkom by Doxedou Durban Wil. As jy nie te scan die QR-code op die skerm of maak kontak met Lazelle Gous. Ons vertrou dat jy vandag se diens saam met ons gaan geniet. Goeiedag. Jy weet meer as 25 jaar terug het die Here met Dr. Dayo gepraat en vir ons gesê ek gee vir julle geloof vir gemeente. Skaars 2 jaar daarna toe sê die Here vir ons, maar ek gee vir julle geloof vir 'n stad.
En dis oor hierdie rede dat ons vandag met jou wil praat en sê, Doxa Dayo het 'n geweldige passie vir die Garden Route. En ons wil uitreik na die Garden Route streek. So vanaf Mossel Bay op hierdie stadium tot en met George, glo ons dat die Here sy koninkryk wil vestig saam met al die ander lewegewende gemeentes. So as jy dan weet van enige vriende en familie wat in die tuinroute van die Mossel Bay tot George area bly, of dalk Doxa Dayo vennote wat daarheen getrek het, wil ons jou vra, wil jy nie daardie details vir ons deurstuur na die e-mailadres en die nommer wat nou op die skerm verskyn nie? Ons wil graag met hulle kontak maak en ons wil graag al op die 25ste April ons eerste bymekaarkoms in George hê. Wil jy nie saam met ons bid vir hierdie proses nie? Ons glo saam in die woorde van Habakuk 2 vers 14 dat die heerlikheid van God hierdie aarde sal vul soos die waters die see bedek. Koop vandag jou kleurvolle Guardian masker by die Info Toonbank. Alle opbrengste gaan vir Huis ten Bisu. I'm Priscilla Shire and I wanted to invite you to join me for a 7-session Bible study on discerning the voice of God. Do you know that we have the privilege to hear the voice of God? Not to just wait till we get to heaven to actually have connection and relationship with Him, but to experience Him right now. We're going to talk about how to open up our spiritual ears, how to heighten our spiritual senses so that we can detect the leading of the Holy Spirit in our lives. Maak sodoende jou piknikmandjie gereed, want 7 Mei, 7:00 die aand by ons venue het ons weer 'n barnyard geleentheid. Ons kampus se band gaan trots Suid-Afrikaanse musiek vir jou speel om te geniet. Kostes is R100 per persoon en R30 vir kinders. Kom geniet daai aand saam met ons. Like en volg ons Facebookblad en Instagram page. Hou ons website dop vir verdere inligting en geniet die diens saam met ons. Ons maak gebruik van die inkontak om jou in te bind in alles wat by ons kampus gebeur. Vat dit gerus saam met jou of gebruik die QR-codes of afskeerstrokie om te registreer vir ons event. Ons preeknotas is weekliks beskikbaar op die YouVersion Bible app. Daar is hy. Baie welkom van my kant af. Het is heerlijk om saam met julle te kuier vanoggend. Ek wil toch vra om elke Sondag te registreer. Het is belangrik dat ons weet vooraf wie kom en so aan. As jy môre saam met ons kuier, as jy besoeker is, geniet het saam met ons. En as jy meer wil weet, ons het gesê, jy kan hy plaatjie invul en dan as jy hierdie ingevul, gaan jy al die inligting kry. Wat lekker is, is vanoggend, is ons het 'n meet and greet direct na die diens. 'N meet and greet is, jy kom sit en luister bietjie meer oor Doxa Dayo, ons vertel jy wie ons is en waar ons vandaan kom en so aan. Ons geef jou vinger ietsie om te hap en kyk net so rukkie saam met ons. So ek nooi jou, as jy sommer hier ingestap is as besoeker en jy wil dit ook saam met ons doen, om net na die tyd deur te beweeg. Ons gaan net hier by die kidslokaal by mekaar kom en dan gaan ons lekker saam kuier oor ja, ons het gewoonlik op 'n maandag aand gedoen, maar ons dit raak makliker op 'n Sondag, want jy is nou reeds hier, so stap net deur. Great stuff. Ek het net so een of twee goedjies wat ek wil sê voor ons vir oggend begin. Jy het gesien, ons het gepraat
op die familienies was daar ietsie geweest van die woordskool vir vrouwen. Ek wil elke girl wat hier is, elke vrouw aanmoedig om het bij te woon. Dit is regtig, dit is amazing elke keer als ons dit doen, een keer een jaar. Soos jy is en jy wil meer weet na die tyd, vra by die info toonbank, vra Lidzel, my vroukie is, hier soos sy sit daar achter, sy is iemand like soos Roubaix-kop, sy het daai lekker suit aan, sy is bezig om te herstel na ongeluk, so sy is reg, so jy kan met haar praat, sy gaan jy gaan oor alles sê, en dit, en dan natuurlijk net die ander enigie van die nieuwe reeks wat kom, so ek gaan hierdie dingetjie omstuur, en dit is vir as jy nou nog nie deel is van live groepie, want ons wil baie graag hierdie volgende 6 weke of tydens die reeks, is daar baie live groep bespreking wat kom van die sondagdiens af, en ek wil jou graag inbind aan die hele story in. So sou jy belangstel, jy sit volgende en jy denk, dit sal nogal lekker wees, ek wil net hierdie 6 weke saam met julle journey in 'n live groep, dan kan jy jou naam hier inskryf, en ons gaan jou indeel in 'n baie leuke groep, dis hierdie Move Forward reeks. So ek gaan hierdie kant vir Dave omgooi, moet ek om hierdie kant gee. Okay, ek moet hierdie kant, ek kan nie vir Dave gooi nie, ek moet hierdie, as hy baie dankie, dankie, hulle was bang, ek gooi die ding hier rond, en ek gooi iemand sy kop af, ek kan mik, Rian, kan mik. Okay, dis hy, en dan, jy sal sien ons ook so kaartje, wat hy daar op jou sitplek is, daar langs, en staan een prize report op. As jy iets het om te celebrate, skryf het hier op, ergens tydens die diens, of in die achterkant, gebedsversoek, skryf het op, en dan drop jy dit in een boxie, as jy uitstap, daar staan, die inbox, jy gooi dit in die inbox in, maar vir oggend se prize report het ons gedink, ons wil graag die amazing reis net gou bietjie celebrate. So hier waar jy is, kyk gou hierdie kort videoklipie net van die amazing reis wat ons gehad het, so 2 Saterdae terug, dit was net amazing reis. So kyk eens aan met ons. Dit was omtrent van gewees, die doel daarvan was ook vir fondsinsameling vir huis ten Bies huis, so ons het, Rock & Mamas was ook betrokken gewees, wat baie great was, hulle het vir ons een klomp burgers gegee, en een klomp vouchers gegee, ook vir die staf by huis ten Bies huis, so hulle kon allemaal net, ek denk hulle het nou nog burgers, is baie lekker, en ons kon ook een paar rand gee vir huis ten Bies huis, so ons gaan nog dier die jaar een paar sulke initiatieven heen, net vir fondsinsameling vir ons baba huis, so dat jy net weer afvan, en dan, saam met dit, het ons een fonds, en ek het baie lang klas oor die fonds gepraat, en ek denk ek wil vir oggend gaan oor die fonds praat, en gee my net so 3 minuut om oor dit te praat. Die fondse naam is ARK, Acts of Random Kindness, en ons gebruik hierdie fonds letterlik om mense te help wat nood het. Iemand kontak ons, of dier een van julle hoor ons van iemand, en ons kan van hierdie fonds geld gebruik, en ons kan vir die ou, ons koop gewoonlik vouchers, jy weet, jy geef vir die persoon vouchers en sê, jy, ons kan jy daarom help, dat jy kos in jou huis sit en die type van goeikies, en dan ook is ons betrokken by ander goeikies, soos die poliestasie, ons is hele ruk lang betrokken by Durbanville poliestasie, en dis toe die sirene omtrent klink van 'n poliesiekar, min of meer in die lijn, en ons was vir so, hele ruk het ons nou hulle tuine op datum gekry, weet ons hier, om die eerste keer het gaan reg ruk, en toe dit in stand gehou, en ons vir gesê, tot nou toe, het gaan ons half bykie na einde kom, ek dink, hulle het nou gesien, is na jy gras, hulle kan het nou self verder doen, ons wil nou weer bykie meer by bediening betrokken raak, so ons wil nou na ander ministerie toe beweeg, ons dink dalk aan MES, the Center of Hope, om by hulle dalk betrokken te raak, en te kyk, kan ons hulle plek bykie verf, of kan ons bykie iets doen daar, hulle het nogal hulp nodig, vir dit, so dit is die een kant, en dan, maar met hierdie fonds, ons het debietorders, nou daar is heel wat mense wat al geteken het vir dit,
En ek sê baie dankie vir die fondse wat inkom en is letterlik so min soos R50 'n maand of R100 'n maand. Jy weet, dis omtrent in die prysklas van 'n Spur burger. So ek bedoel, een Spur burger minder vir jou, dit sal jou goed laat voel ook, beter laat voel oor jouself ook. En daai geld gaan vir 'n goeie doel. En enige tyd as jy na my toe kom en sê, Rian, jy weet, ek het 'n debietorder geteken, ek dink dit was in 1945, dis alright, dan kanselleer ek hom vir jou onmiddellik as jy vir my vra, ons doen dit. Maar daai R50 of R100 bydra maak 'n groot impak. En as ons 'n paar rand vandag inkry, dan kan ons nog meer en meer in ons mooi omgewing doen. So ek gaan vra dat hulle daai debietorders vir jou gaan sommer uitdeel. Hier is 'n paar wat dit so gaan uitdeel. En as jy al eenetjie het, vat hom na huis toe, gee hom vir jou buurman en sê, hoor jy, is vir 'n goeie saak, hierdie vul dit in, bring dit terug. Volgende week kan jy terugbring, jy hoef nie vanoggend terug te gee nie, jy kan dit net invul by die huis dalk. Of jy kan dit dalk vanoggend invul en dit terugbring. So hulle gaan vir jou so lank daai uitdeel. Dit gaan vir Acts of Random Kindness Fonds. En elke cent op daai fonds maak 'n groot, groot, groot bydra. En weer eens dankie vir almal wat alreeds bydra tot die fonds. Waardeer dit. Terwyl hulle dit doen, kan ons het ons oë so sluit daar waar jy sit. En dan gaan ons het lekker saam bid. Here, dankie vir hierdie oggend. Here, dis waar wat Daniel sê, so mooi oggend in die Kaap. Maar Here, mag hierdie mooi oggend ook in my hart oopbreek en mag ek beleef dat dit is 'n goeie dag vir myself en in my gemoed en waar elkeen van ons is. Here, as ons vandag hier sit, mag ons sê dankie Here dat U liefde is elke dag op nuut vir my. En ek beleef dit deur die natuur skoon en dit wat ek om my sien. Dankie vir die seën, dankie vir die liefde vir ons, dankie vir die oor meer as genoeg genade. Op genade vir ons, elke dag waarmee ons leef, ons bid dit in U naam, dankie Jesus. Amen. Nou, ons het verlede week gepraat oor oorweldig, ons is nie in 'n reeks nie. Maar ons preek oor 'n paar goed wat ek regtig beleef, die Here in alle tyd ook so met my oor praat. En ons het verlede week gepraat oor oorweldig, is jy oorweldig? En na die tyd het soveel mense na my toe gekom en gesê, Marian, ons moet dalk weer hieroor praat, of nog 'n keer hieroor gesels. In ons live groep het een van ons ouens, die vrouens daar gesê, ons moet miskien 'n reeks maak net oor die woord oorweldig, want in vandagse tye waarin ons sit, is ons oorweldig met soveel goed. Ek bedoel, dis of by die werk, of is finansies, of is net, jy's net te besig, daar's net te veel goed wat jy doen, en daar's te min tyd om alles ingedruk te kry, en ons voel net so oorweldig. En hierdie week toe, sê die Here vir my hierdie, julle ken daai vers wat sê, en ek kom daarby uit, the joy, en ons sing dit baie keer, the joy of the Lord is my strength. En is asof die Here vir my iets wil kom sê, maar daar's 'n plek van oorwinning. En die oomblik toe ek daar begin journey, begin ek besef, maar ons besef daar's 'n plek van oorwinning in ons elkeen se lewens, maar hoe bereik ons dit? Hoe kom ons daar uit? Hoe neem ons oorwinning in besit? Jy sit hier en weet, die Here het 'n droom oor my lewe. Die Here het 'n prentjie vir my. Daar's 'n plek wat ek weet ek iewers op pad heen is, maar die ding is, hoe kry ek dit? Hoe vat ek dit? Hoe gee ek daai tree om te sê ek leef nou in oorwinning? Ek het nou hierdie tree gegee in oorwinning. Ek staan in hierdie plek van oorwinning. Hoe doen ons dit? Hierdie beloftes. Nou, jy sien, die eerste ding is jou realiteit te partykeer is van so 'n plek dat jy weet die Here gee vir jou om. Jy weet die Here is lief vir jou. Jy weet die Here is te lief vir jou dat hy wil enigstens sien jy moet deur moeilike tye gaan. Maar jou omstandighede is so jy sien dit net nie raak nie. Dan skryf ek daar die vraag: is daar iets wat jy God voor vertrou wat nog nie gebeur het nie? Is daar iets in jou lewe? Dink gou mooi. Iets in jou wat jy God voor vertrou. Miskien is dit iets wat jy al jare saam dra. Miskien is dit iets wat nou onlangs in jou lewe is. Iets wat jy God voor vertrou wat nog nie gebeur het nie. En nou, daar's twee ander vrae wat ek vra, want ons praat oor die afgehandelde werk in die kruis, en ons glo dat Christus het, waar hy het daai woorde gesê, dit is volbring. Nou, as Christus dan dit volbring het, skryf ek daar, hoe verstaan ek dan hierdie afgehandelde werk in die kruis? Jy weet, as ek dan nou sê, maar Christus het dit volbring, hy het gesê, ek gee vir jou 'n plek vir oorwinning, en nou staan ek hier en sê ek, maar Here, ek het hierdie goed nog nie ontvang nie, en nou, wat beteken die volheid van God in my, as ek het nie sien in my lewe gebeur nie, en hoe ontvang ek hierdie beloftes in my lewe? Dis die tweede vraag, hoe kry ek dit? Here, hoe fisies kry ek hierdie beloftes, hierdie drome, hierdie ideale?
moet ek voorleef, hoe krijg ik het in my lewe? Kom ons begin het eerst daar by die eerste vraag, dit is volbring en wat beteken het vir my? En ek het een paar notas hier geskryf, en ouwens, hierdie is net inleidend om ons allemaal op dieselfde bladsye te kry, nee. So, wat beteken dit is volbring vir my? Die werk wat hy in my begin het, gaan hy voltooi. Ek glo het met my hart, ek glo het 'n journey waarop ek is. Here, ek verstaan dat elke dag ontdek ek meer en meer van Christus in my lewe. So dit wat hy begin het in my, gaan hy voltooi in my lewe. Elke belofte wat ek van hom ontvang het, is besig om te realiseer, al lyk dit nie so nie. Ons sing partykeer hierdie song, I know God is moving, if I don't see it, he's moving. Verstaan jy, partykeer is dit 'n geloofding om te sê, ek glo, Here, al sien ek het nie nou nie, jy gesien dan wat sy story in die Bybeltjie toe gaan vat vandag, want hy spreek al hierdie goed aan. En dan die ander, in Christus is ons altyd besig om meer en meer van wie ons is te ontdek. Ek ontdek, soos my verhouding, en ek verstaan wie hy in my is, weet ek wat staan en sê ek vir ouwens, ek verstaan ons gebruik die concept van ons groei geestelik, ons verstaan het, maar partij keer klink het groei, partij het nou langer geword en anders korter, en weet hoe groei ons, en ek dink is meer een ontdekkingsreis om te verstaan, maar wie is God in my? En elke dag ontdek ek ietsie meer van Godse liefde in my, van Godse vergifnis in my, van Godse genade in my, van Godse guns in my lewe. Ek ontdek iets ekstra van dit, en hoe meer ek dit ontdek, hoe meer begin ek myself te verstaan, en myself te ontdek, binne in Christus. So dis wat dit is volbring beteken, dit is volbring beteken, dis 'n journey, nee. Dis 'n journey waarop ek besig is met die Here, waarin ek elke dag constant iets meer ontdek van God in my lewe. En dan natuurlik net die ene, hoe ontvang ek hierdie beloftes, en skryf ek daar my beloftes, nou dit kan wees beloftes, drome, ideale, jy weet, daai goed het ek sê, maar Here, ek het hierdie prentjie by my werk, ek het hierdie carrière, of wat ook al, en ek skryf daar juist, dis op alle vlakke, dink aan beloftes op jou loopbaan, ideale, goed wat jy voorstreef, drome, verhoudings, jy weet, huwelike, miskien is jou huwelik op een interessante plek op hierdie stadium, miskien is op een baie goeie plek, miskien is jy single, en jy sit al vir jare wat jy single is, en jy vertrou die Here, Here, jy gaan vir my iemand gee, ek weet dit, gaan vandag oor daai goedjies praat, en dan natuurlik ook drome geestelik, Here, ek is hier, maar ek voel graag daar soveel meer wat ek wil verstaan van die goedheid en die guns in my lewe. Daai prentjie, ek is hieronder, geloof ek hierdie dinge saam sleep in die lewe, maar ek wil daar bo kom, ek wil summit, ek wil daar wees, hoe doen ek dit? Dis die prentjie, as ons praat vandag oor oorwinning, jy sien oorwinning is nie net ons hardlope reis, of ons ry fiets, en as altyd iemand wat vir jou weg ry, nie altyd, as altyd iemand vinniger as jy reg deur die lewe, gaan dit altyd seker so wees, maar die prentjie is, dit gaan nie net oor, oorwinning is meer van, Here, ek het hierdie droom, en die allemaal, hoe verstaan ek, die liefde en die guns en die genade en die werk binne in my, as ek dalk sit en ek is nog nie die oorwinning van God in my lewe beleef of ervaar nie. So, dis 'n baie lang inleidende gedagte, maar dat jy verstaan waar ons praat, as ons praat oor oorwinning en hoe neem ek dit in besit. Nou kom ons kyk gou na die ding, hoekom gebeur die goed nie? En ek het hier drie goed geskryf, drie redes, hoekom my beloftes dalk nie realiseer nie. Die drie goed wat ek vanoggend gaan oorgesels. Die eerste een is, my perspektief, my uitkyk, die manier hoe ek het sien gebeur, dit word geblokkeer. As sekere goed wat maak, dat ek nie kan sien, dat God besig is, om dinge in my lewe te verander nie. My uitkyk, my perspektief. Die tweede een is, ons vordering is nie altyd voor die hand liggend nie. Jy dink by jouself, weet jy, ek is nou nêrens hier op pad nie. Ek onthou toe ons kinders was, en jy ry in die kar, ek was klein, en so ek kan nie altyd by die venster, ek is sommer daar gelê. Die kar dreun, en dit voel veel later, hy dreun, het en niks gebeur nie. Ons gaan nêrens hier nie. As jy weer kyk, hier is die see, hoe dit gebeur? Jy weet, dit is soos 'n miracle. En dis hoe dit gebeur. Partykeer voel dit vir jou, of jou vordering is nie voorhand, jy kom hier achter, ek is besig op 'n journey met God nie. En dan die derde ene, hierdie proses, hierdie journey, is nie tydgebonde nie. Bedoelende, die Here sê nie vir jou, goed, jy is single, maar oor 1 jaar, 5 maande en 6 dae gaan jy in 'n verhouding instap nie. Dan is dit maklik. Ek in hierdie jaar kan ek nog
vat, jy weet. Maar as jy nie weet wanneer dit gaan gebeur nie, dan voel het soos een ewigheid en het gaan nooit gebeur nie, word moedeloos. En dis die hele ding wat jy verstaan, hierdie journey met God is nie tydgebonden nie. En jy weet nie waar jy betuie keer in die journey is nie. En dis betuie keer daai ding wat jy maak en sê, jy is ek gee moed op. Jy het al hierdie prentjies gesien, wys hulle die ou wat ons nou so grou vir diamante, jy weet, dan kry hierdie ouwe diamant, so enigie. Dan hou jy op met grou, want jy het prentjie gesien en dan, hy mis nog so een kapje gegee, dan het hy, man, hierdie hordes diamante gekry. En hulle sit het nou seker bietjie meer op, ja, jy moet maar net aanhou en uithou en dit sal kom. Maar ek dink betuie keer ons is daar, dat ons voel net, omdat dit nie tyd, ons weet nie hoe lang ons journey aangaan nie. En dis hier waar ons baie keer vashak, en dis hier wat dinge moeilik raak. So dis die drie goedjies. Ek gaan jou gevat na gedeelte in die Bybel toe, wat hierdie mooi verduidelik, Joshua. Nou jy gaan verstaan, hierdie ouens was mos daar slawe, hulle is deur die woestyn, hulle kom by die beloofde land, dis waar ons nou is, hulle is in die beloofde land, en Joshua 6 vers 1 en 2 in die lewende, nuwe lewende vertaling lees soos volg, gesê, Jericho se poorte was dig gesluit, omdat hulle bang was vir die Israeliete, en niemand het het gewaag om in of uit te gaan nie. En die Here het vir Joshua gesê, ek gee jou beheer van jou, oor Jericho, sy koning en sy soldaat, en dit klink eenvoudig, dit klink so logisch as jy dit lees, hierso kom jy aan, by jou droom, droomland, beloofde land, kom daar aan, en die Here sê, ek gee dit vir jou. Maar nou is daar een catch 22, die Here gee het vir my, maar hierdie plek is gesluit, die deure is toe, niemand wil, hulle dalk het Joshua geklop, jy weet, klop, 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 hallo, die Here geef vir ons, maak oop, hier is ons, geer het vir ons, die Here sê is ons in, jy weet, dit nie gebeur nie, niemand maak oop nie, hulle staan voor die deure en voor die plek, hulle staan voor die belofte, maar die belofte is asof hy wil net nie oopbreek nie, hy wil nie oopgaan nie, ek kan nie in die oorwinning instap nie, ek het 'n journey gehad tot hier, onthou, dit het nie net gebeur oornag nie, dit was nie, Joshua was, een laaitie, en hy het met sy karretjies gespeel, en toe die volgende dag, toe staan hy voor hierdie droom nie, daar was 'n journey in sy leven, dat goed gebeur, ek dink daar was tye gewees, wat Joshua ook daar gevoel het, ek kan het nie meer saam met hierdie ouens trek nie, hierdie manne is net, hulle is net so afvallig, ek, hoe gaan die Here ons ooit sien, hierdie ouens, hierdie mense, hierdie ouens nie geloof het nie, nou, skryf daar net so ietsie oor Joshua se story, tot dusver, hy het 45 jaar in die woestyn, dat hulle was 40 jaar in die woestyn, hulle tyd spandeer voor hulle in die beloofde land ingaan, soos omtrent een tydperk van plus minus ongeveer 45 jaar, wat hierdie ou gespandeer het, saam met ongelovige mense, mense wat nie die geloof gehad het, om die droom in te gaan, en dit was wie hy was, was saam met hierdie ouens, so hy mis verskrikkelijk daar op hierdie oomblik, ja, soos gesê, sy wie meer partij keer verloor het, die ander ding is, Jericho, was eintlik 'n klein stad, ons dink altyd hierdie massiewe plek, maar dit was die beginpunt van Godse oorwinning in hulle lewe, om Jericho vir hulle te gee, 'n land van melk en honing. Hulle sê, jy kan omtrent 'n jaar, ag, 'n uur, ja, dan was dit 'n groot stad, 'n uur gevat om rondom die stad te stap. Want as jy mooi dink, die sewende dag moes hulle 7 keer omstap, nou as jy 5 uur om ons gestap het, moes hy sewende dag, dan moes hulle gebalega het, kijk, dan moes hy manne gehol het, nee. So het vat hulle 'n uur, om te stap. So dit is hierdie prentjie van, Here, is dit 45 jaar se journey vir dit? Nommer 1, ek stap vinnig hier om. Kijk, hulle kan stap, hy ons het in die woestyn, kijk, hulle het geleer om te stap, kijk, hulle was nie bang vir stap nie, kijk, hulle het getoer, nee. So vir hulle om nou nog net 'n uur te stap, is soos in, ach nee, come on, dit is real, verstaan. Maar die grootste probleem was die stad se hoë mure, ons kan nie sien wat hier binne aangaan nie, dis hierdie kolossale hoë mure, ons kan hier ingaan nie, Here, het ons gebring deur moeilike tye, deur verskriklike tye in ons lewe, om ons te bring na 'n plek toe, 'n belofte, en ons kan dit nie ingaan nie, kan nie die oorwinning kry nie, wie van ons sit baie keer daar, Here, ek is op die drempel van, hier gaan 'n deurbraak kom, maar dit kom net nie, Here, hierdie kliënte het gesê, hierdie, as hierdie ou teken, ons hoor ons altyd, hierdie een ou, as hierdie een ou die deal teken, dan is ons geset vir die rest van ons lewe. Maar daai ou wil net nooit teken nie, verstaan. Of, Here, ons is op hierdie punt, Jesus, dit gaan nou gebeur, hier gaan in my verhoudingslewe, gaan goed deurbreek, in my geestelike lewe, Here, ek besef, dis nou daar, iets gaan deurbreek, geestelik in my lewe. En het voel net of ek het bereik nie, ek is net, daai mure is net, te hoog, ek skryf dit daar, ek sê, jy sien, die perspektief is, God sê, ek gee jou beheer oor Jericho, sy koning, sy soldate, dis die belofte, ek gee het vir jou,
my perspektief is ek sien hoë mure wat my weerhou om God se belofte te ontvang. Dis my realiteit. Ek sê Here, dis great. Ek skryf daar in hierdie proses moet ek hoor. Ek moet vertrou wat God sê gaan gebeur. Ek moet dit vat en sê Here, die oorwinning is daar. Ek hoor dit. Al sien ek dit nie. Ek sien nie wat hier agter hierdie mure aangaan nie. Ek weet nie hoe ons oor hierdie mure gaan kom nie. Ons het nie leere saamgebring. Daar's nie hoe kom ons hier oor? Ons weet nie, Here, ons moet maar ek weet dat ek gaan aanhou vertrou. En ek gaan aanhou hoor. Nou die hoor is altyd belangrik, ouens. Ek moet hoor wat God sê. Hoe hoor ek wat sê God? Ek hoor wat God sê deur tyd te maak om by hom uit te kom waar ek en hy met mekaar tyd spandeer en ek sy stem kan hoor. Dit beteken kom uit hierdie rat race uit en kom by 'n plek en sê Here, wat sê U oor hierdie droom? Wat sê U oor hierdie ideale van my? Hierdie beloftes, hierdie oorwinning waar ek besig is om in te stap oor my journey. Wat sê jy oor hierdie proses? Jy sien die tweede enetjie is daar my vordering. Nou dis nou daai prentjie. Lees gou verder. Die Here het nou vir Josua gesê, Josua, doen nou die volgende. Om hierdie plek in besit te neem, moet julle nou die volgende doen en hy hoor toe wat die Here sê en hy sê nou vir die ouens, dit gaan ons nou doen. As ons hierdie gaan doen, gaan ons hierdie plek in besit neem. Nou Josua, die seun van Nun het toe die priesters bymekaar geroep en hy het vir hulle gesê, tel die ark van die verbond op. Laat 7 priesters elkeen met 'n ramshoring voor die ark van die Here uitloop. En vir die volk het hy gesê, trek rondom die stad en die afdelingssoldate moet voor die ark van die Here uitmarseer. So hier's 'n plan. Ouens, weet julle wat gaan ons doen? Ons gaan die ark vat en ons gaan die priesters vat en hulle gaan ramshorings hê en ons gaan 'n army voor hulle sit en ons gaan die volk vat en ons gaan almal om hierdie stad stap. Dis wat ons gaan doen. En dan gaan ons die stad kry. Nou ek bedoel jy's 'n soldaat. Ek bedoel jy het nou 40 jaar of 45 jaar dat jy getrein vir 'n oorlog, want ek wil hierdie oorwinning wil ek hê. Ek wil hom vat. So die ouens kyk, hulle is wild, nee, hulle is rof. Daai ouens kyk, hulle kon 'n swaard, daai swaarde was groot en swaar. Daai manne tel hom met een hand op en hy vat. So ouens is reg. Nou sê ek, goed, wat gaan ons doen? Ons gaan om die stad stap. Nou yes, ons gaan om die stad. Wat gaan ons doen? Ons gaan net stap. Maar wat gaan ons doen? Gaan ons skree? Gaan ons die mure is nee, ons gaan net stap. Berry sware, ons gaan net stap. OK. Hoe lank gaan ons stap? Net vat so 'n uur. So môreoggend, ons is opgesaai 6:00 ons daar, 7:00 is ons klaar. Ek bedoel nou ons kom hier by die huis aan. Ja, ek verstaan nou, hulle het nie die huise gehad nie, nê? Ons en almal het saam gedoen, maar sien nou die prentjie, die soldaat kom by sy vrou en sê, "Wat? Het julle gefight? Hoeveel ouens het jy oorwin? Was daar moeilike tye?" Ja, wel, dis nou nie regtig so rof gewees nie. Ons het eintlik vandag net 'n bietjie gaan verken. Ons gaan verken. Ons het dit gaan kyk hoe lyk hierdie stad reg rondom. En ons doen dit. Ek weet nie, ons gaan aan. Dis wat ons doen. Jy weet, dis wat ons doen. So ek dink aan die een kant het hulle gevoel en ek skryf dit daai ding van hurry up and wait. Nou as jy in die weermag was, dis almal wat ek en ouer is, want ek was die laaste ou wat weermag toe moes gaan. So ek en ouer, ons, nê? Nee? Jy sal dit goed ken. Daai eerste ruk as jy inklaar, hurry up and wait. Jy moet alles doen en vinnig en dan wag jy. En dan wag en niks gebeur nie. Dit vat omtrent vir 2 weke. Tot hulle vir jou sê, hulle gee so 'n stamp of approval, G1K1, dit beteken ons mag jou moeg maak. Ons mag jou baie moeg maak en rondjaag. Dis wat gebeur. Maar anyway, hurry up and wait. Hierdie ouens voel ons het gekom tot hier, ons is gereed, ons is reg en nou gebeur daar niks. Partykeer is voel ons journey dieselfde. Here, ek is so opgewonde dat U hierdie beloftes oor my lewe gespreek, maar dit voel of my journey tot einde kom. Daar gebeur net niks. Dis soos of wie staan ons nou? Jy weet, pa, ons het al baie lank by die Shell Ultra sit hier. Ons is nie ry nie, ons wil se Magai toe gaan. Jy weet, ons het kinders. Maar pappa wil nog iets eet. Ek wil by die see uitkom. Daai prentjie. Nou, hulle het 'n duidelike plan gehad. Soos ek daar sê. Hulle die 7 priesters met ramshorings en die ark en die volk vooruit marseer. Ek sê hoe lank kon dit vat? Elke dag 2 tot 3 ure. Hoekom ek het dit gesê 2 tot 3 ure? Onthou nou, hulle moet hele volk, moet se vrouens ook bymekaar kry. So dit het 'n bietjie langer gevat. En die vrouens bymekaar te kry en die kinders en sê okay, is almal hierso, okay, is almal, okay, gat ons. So kom ons vat 'n journey vir 'n volk, vat hulle 2 tot 2 ure, maksimum 3 ure, 'n dag waar hulle al hoeveel jaar wag om hierdie ding, hierdie belofte in besit te neem. En die res van die tyd voel hulle ons is besig om ons tyd te mors. Hoor jy, kan ons nie begin 'n gat grawe? Hoe weet jy, ek sien hoeveel ouens ons was. Ons het 'n gat onder hierdie muur hier grawe. Verstaan? Kan ons iets doen nie? Die Here sê nee. Stap om die plek. En dis nie asof hulle gestap het
Het ek daar gesê, ja, sê asof hulle gestap het om die plek en hulle sien na die eerste dag die dreuning van hulle voete, hoe die mure begin bars nie. Daar gebeur niks. Inteendeel, hulle sien net hierdie groot sterk mure. Hierdie goed is net kolossaal. Ek dink hulle besef, miskien hoe meer hulle op hulle journey is, besef hulle, dalk word hulle meer ongelowig, want hulle sien net hoe moeilik dit gaan wees om hier in hierdie stad te kom. Ons nou reg rondom hierdie plek gestap en ek het nêrens eers gesien as 'n muisgaatjie waar 'n muis kan nie eens hier inkom nie, ouens. Hierdie is 'n rowwe plek. Hoe gaan ons hier inkom? Het julle gesien hoe is hy? Nêrens is daar 'n swak mondering. Daar's nie 'n agterentrance nie. Hierdie plek is verstaan. My oorwinning, Here, nêrens lyk dit vir my of hier 'n manier is wat ek oorwinning oor hierdie situasie gaan behaal nie. Dit lyk net glad nie of dit kan gebeur nie. Hoe gaan dit gebeur? Nou wil ek jy nog na verder in toe vat wat nog baie meer interessant is. Ek skryf van die tydlose proses, want weet jy wat, Joshua het nooit vir hulle gesê hoe lank hulle gaan marcheer nie. Die Here het vir hom gesê, 6 dae en op die 7de dag. Hy het nooit vir die ouens gesê, ouens, 6 dae nie. So daai ou weet nie. Dis dag 6. Nou is hy al moedeloos. Hoe lang gaan ons dit nog doen? Hy het nie geweet daar's 'n dag 7 nie. En ek het gewonder, maar hoekom het Joshua dit nie gedoen nie? Was hy nou hierdie weet lakke. Onder die huis al lag hy vir die ouens. Kyk daai ouens, stres hulle. Ek worry hulle. So hoekom nie? Hoekom het hy dit nie gedoen nie? Hoekom het hy nie vir hulle gesê nie? En ek dink is juist dit. Hy wou gehad het hulle moes leer om te vertrou in God se plan en perspektief en nie in hulle eie planne nie. Dink dit was 'n journey gewees vir daai ouens om hulle geloof in God, hulle vertroue in God te toets. En ek dink die 6 dae, hulle het omgestap en ek dink hulle het nie moedeloos geword nie. Ek dink hulle het aangehou en aangehou en aangehou. Want dit is die belofte wat die Here vir my gegee het en hoe dit ook al gebeur, ek weet nie, dit sal gebeur en ek sal die oorwinning kry. Dit is nie in my hande nie, want hoe meer ek stap om hierdie stad, besef ek kan niks doen nie. Ek het niks in my vermoë om hierdie oorwinning te behaal nie. Dit is alleenlik God wat hierdie oorwinning vir my gaan gee op 'n manier wat ek het nie verwag nie. Lees gou Spreuke 16 vers 9 in die Passion. Hy sê within your heart you can make plans for your future but the Lord chooses the steps you take to get there. Jy weet ons kan hierdie planne maak. Ek wil vir jou sê partykeer moet jy amper net die rus van God betree binne die situasie en sê Here, ek vertrou God se oorwinning in hierdie situasie. Ek gaan nie probeer goed doen nie. Die meeste van die keer in die Bybel wat ek lees waar die ouens probeer goed doen het, was daar uit hulle eie uit Moses slaan 'n klip. Daar's soveel plekke wat ons kan gaan kyk. En selfs in jou eie lewe, miskien is daar plekke waar jy sê waar ek net probeer goed doen het, miskien in jou besigheid en agterna besef jy, ek het julle een keer die storie vertel van my kar en ek gaan dit nie weer vertel nie, maar ek het self gesukkel om iets reg te kry, want ek gedink ek kan 'n paar rand spaar. En ek kon dit nie reg kry nie, ek is daai aand huis in die bed en ek sê vir my vrou, ek is hier sit sy getuie, ek is nou teleurgesteld want ek het gebid. En die Here het nie my gehelp om daai ding te fix nie. Ek het terwyl ek al gewerk het, ek gevas die hele tyd en die Here het my nie gehelp om daai ding en ek het nog gepraat, niks het gebeur nie. Toe ek die ou bel om dit vir my te kom fix. Jy sien, hier kom die storie uit my eie uit. Die Here het 'n ander plan gehad. Toe ek die ou bel om te kom fix, toe kom fix het dit, toe sê hy vir my na die tyd, "Ag Rian, ek doen dit sommer verniet vir jou." Dink ek, "Ag Here, ek kon in die rus gewees het, lekker geslaap het gisteraand en môre geweet het my kar word verniet reggemaak." Verstaan, dit is eenvoudig, nê? Nee? My planne God se manier, nê. Nee. So easy journey. Joshua sê vir hierdie ouens niks nie. Nou wil ek jou vanoggend vra. Ek weet nie of jy regte Afrikaans is nie. Op jou hoeveelste ronde is jy? Ronde nommer hoeveel is jy in jou journey waar jy met die Here besig is? Jy is dalk op ronde 6 en jy besef nie die oorwinning is môre nie. Jy sit dalk daar. Here, dis nou rond te 6, dit gaan nou al vir 10 jaar aan, ons weet nie. Maar jy is dalk daar, op daai deurbraak waar die Here vir jou wil oorwinning gee. Jy's daar. Hoe lank nog? Hoe lank gaan jy die Here vertrou? Kyk gister Psalm 55. Ek wil dit gaan jou lewe inspreek in die Passion. Vers 22 en 23. So, here's what I've learned through it all. Leave all your cares and anxieties at the feet of the Lord. And measureless grace will strengthen you.
los net alles. En dit wat ons niet kan meet nie, genade, Godse genade, gaan jy net kom surprise, gaan jy kom bemachtig. He will watch over his devoted lovers, never letting them slip or be overthrown. En dan skiep ek een gedeelte in hy laaste vers, sê, my life's hope and trust is in you, and you'll never fail to rescue me. Ouwens, skryf het, maak het vast in jou leven. Jy is dalk op rondte 6, jy is dalk op rondte 3, maar skryf daai neer. My life's hope and trust is in you, Lord. It's not in me, it's not in my plans, it's not in my ability, it's in you, Lord. And you'll never fail to rescue me. You'll never fail, Lord. Ek glo dat jy gaan nooit, nooit, nooit op my opgee nie. Nooit. You'll never fail to rescue me. Maak die saak waar ek myself bevind nie. Jy sien, ek skryf my laaste sirkeltjie daar bo is my deurbraak. Kun jy self vra, maar hoekom so lang journey? Ek het paar goed hier geskryf, ek gaan saam met jou lees, want ek dink ergens in hierdie journey het hierdie ouens, onthou wat ek in begin gesê het, hulle het, die af van hulle werk is om te verstaan wie ek is. Elke dag leer ek bietjie meer van die Here en hoe meer ek leer van hom, binnen in my verstaan ek my journey en waar ek is meer. En hulle dieselfde. Hierdie journey rondom hierdie plek, 40 jaar in die woestijn, 'n klomp jaar om te wag om in te gaan, nou is hulle daar, en dan moet hulle nog vir 'n week lang om 'n stad stap, en die goed maak nie sin nie. Maar al daai goed was besig om hulle voor te berei vir die reëse wat hulle gaan kry binnen in die beloofde land. Want die beloofde land was nie 'n plek wat net smooth sailing, maar stap in en allemaal gee oor en sê, Jesus, vat my plaas. Daar was moeilikheid. En die ouens toe daar instap, so hierdie was om hulle voor te berei vir dit wat gaan kom. Here, hierdie oorwinning gee vir my geloof vir my volgende oorwinning. Het jy achtergekom, oorwinning, daar is altijd een volgende oorwinning daarna. Was nie net een World Cup rugby en is voorbij. Okay. Australië, ach, eerst net wat, Nieu-Seeland het gewen die eerste World Cup, dis nou verby, Nieu-Seeland het die World Cup gewen vir ewig nie. Nee, sê nie, maar wacht, ons sal hulle weer vat. Daar was nie net een Olympiese Spele, en dis dit, ek ons het klaar gehardloop, vir altyd nooit tegen niemand hardloop nie, ons weet nie wie is die vinnigste in die wêreld. Nee, daar is een oorwinning op een oorwinning op een oorwinning, en elke keer help die vorige oorwinning jou vir die volgende, en het shape jou, en het kry jou reg vir die volgende stryd, vir die volgende oorwinning, vir die volgende oorwinning in jou lewe. En dis hierdie journey, want in hierdie een journey gaan jy 'n klomp oorwinnings beleef, en het alles shape jou in wie God wil hê jy moet wees, en wat jy verstaan wie jy is. Skryf daar, soms laat God jou op jou journey gaan, waar het lyk of dit wat jy doen nie werk nie. Hy wil hê jy moet ontdek dat Hy werk, selfs wanneer dit lyk of dit nie werk nie. God wil jy moet besef, Hy werk. Die oomblik as ons daar kan kom en sê, Here, dit lyk nie of goed gebeur nie, moet ek vir myself kan sê, maar ek besef vandag, Here, Hy werk. Hy werk in die situasie, maar Hy werk ook aan my en Hy werk in my en Hy het 'n journey. Ek het 'n pad gestap in my lewe. Ek moes hierdie verskriklike bad pad stap om by een waarwording in my lewe uit te kom dat dit is wie ek is in Christus en daai was nooit wie ek was nie. Ek het 'n 110 ways gekry om uit te vind hoe werk wat Thomas Edison, die slim ouens, hoe lank het hy gevat om uit te figure hoe werk 'n globe? Toe sê hy het nooit gefail nie, maar hy het 'n klomp maniere gekry om uit te figure hoe werk dit nie. Nee, was Thomas Edison, nee. Hey, dankie liefie. Die volgende wat ek hier skryf is, hoeveel mense verloor moed met hulle huwelik, met hulle bediening, met hulle kinders, selfs met God op die laaste ronde van hulle journey? Gee hulle moed op, dis verby, ek is knikla, kan nie meer nie. It's never gonna work. Maar jy sien, jy het 6 rondes gestap waarin God jou geshape het en waar jy goed geleer het en goed ontdek het en goed verstaan het wat jy in die ronde 1 nie geweet het, ronde 2 nie geweet het, ronde 3 nie geweet het en alle ander rondes jy droog gemaak in jou lewe. Maar God het jou geshape, dat op jou punt kom wat jy kan gaan staan en sê, nou weet ek, ek is hier, gaan die oorwinning vat, hier kom hy. Dankie Here, nou verstaan ek, hoekom so lang journey, because I needed it, ek het dit nodig. Die Here kon vir my op dag 1 'n miracle gemaak het, en poef, alles kon perfect in my lewe gewees het, maar die Here wou my geshape het, my vertroue, my geloof in hom ontdek, en verstaan het. So ek skryf dit,
Je geloofsontdekking is jy so geloof journey. Dit is die journey om Jericho se mure, dit is wat ek gesê het, al die reëse wat nog voorkom, die volgende stryd waarbinne jy gaan wees, is jy geshape om self daar oorwinning te kry. God werk eers binne in ons voor hy kyk wat hy verder vir ons kan doen. Maak eers hierdie een ding klaar. Ek wil eers hier binne jou werk. Ek wil eers jy met hier geshape, jy met hier verstaan wie is voor ek kyk wat ek volgende vir jou wil doen. Kom ons maak eers hierdie ding klaar. Dis die Here met jou werk. Partykeer van daai journey lank ouens. Ek dink dis hoekom die Here daai ouens so lank laat toer het in die woestyn vir ons om te verstaan hoe partykeer lank vat dit ons net om te verstaan wat die Here vir ons wil doen. En die eindresultaat, en ek wil vir jou dit sê, moet net nooit opgee nie. As ek vir jou vandag goeie raad kan gee, moet net nooit opgee nie. As jy nog iets oor het in jou, wat jy weet die Here is hier, en hy wil jy nog iets leer, sê Here, nog een keer, ek gaan nog een keer om hierdie stad stap, al is het nou vir nie 6 dae nie, maar 6 jaar, maar om hierdie stad sal ek stap, Here. Romeine 12 in die English Standard Version en in die Passion gaan ek vir jou gee, maar in die Standard Version sê is so eenvoudig, hy sê, rejoice in hope, be patient in tribulation, and be consistent in prayer. Doe net dit. Rejoice in hope. Here, ek is opgewonde, ek vier fees as gevolg van die hoop van God hier binnen my, ek is geduldig in die trials en die tribulation wat ek deurgaan, maar ek is bly eenvoudig aanhou, bid. Hoor het sê, hoe sê die selfe vers in die Passion, sê hy, let this hope burst forth within you, releasing a continual joy. Don't give up in a time of trouble, but commune with God at all times. So hy beskryf my so 'n bietjie meer, hy sê, maar moet nooit, don't ever give up. En dan in die laaste ene, en dit is in Nehemia 8 vers 10, maar net die laaste gedeeltekie van Nehemia 8 vers 10, die laaste ou sinnetjie, sê, don't be dejected and sad, my oor, for the joy of the Lord is your strength. The joy of the Lord. Here, al sit ek in hierdie journey, en al sien ek hierdie hoë mure, gaan ek nie hier sit en huil en hartseer en mismoedig wees nie, maar ek gaan the joy of the Lord, die blydskap van God, en dit is wat my gaan krag gee om aan te gaan en aan te hou om aan te hou. Ek wil volgende vir jou gebed doen, en dan gaan ons worship, en ek gaan jou vra vanoggend om tydens die worship net hierdie prentjie te sien van jy wat staan voor hierdie muur, en dan die volgende oomblik, daai 7de dag te beleef, wat hulle gestaan het voor daai mure, en daai mure val net in mekaar, sonder dat hulle iets gedoen het. Wil ek hier met vandag hier staan, terwyl jy worship, dan sien jy die 7de dag, jy sien die 7de ronde, jy sien die laaste ronde in jou lewe, en jy sien hoe daai, jy in daai oorwinning instree, daai goed wat jou weerhou, is dit emosie, is dit, ek weet nie, waar jy jouself vind, sien hoe daai goed net breek, en is Godse kracht, that's the joy of the Lord is your strength, en ons gaan dit doen, maar voor ons daarby kom ons staan op, en dan gaan ek het vir ons elkeen bid, vir oggend. Here, ons wil vir oggend net voor u stil wees, en ons wil vir u kom dankie sê, vir die goedheid, vir die guns, vir die genade in ons levens, maar Here, ek wil vandag verklaar, dat vandag kan ek sê, ek is op my laaste ronde, deur Godse genade. Here, en al is ek nie daar nie, wil ek vandag sê, Here Jesus, ek wil moed skep, om te weet, the day is coming. Here, dit is daar, dis op pad, dis by my. Ek gaan nie mismoedig word nie, ek gaan nie moed verloor, en langs die pad gaan sit, en sê, ek kan nie meer nie, Here, the joy of the Lord is my strength, en binnen my situasie, waar ek myself bevind, gaan ek jubel en juig, oor God sê heerlikheid binnen in my, wat vir my die oorwinning bring, die oorwinning van elke situasie, waar ek myself bevind. Dankie Here, dat U dit vir ons nou oopbreek, Here, soos ons gaan worship, Jesus, soos ons worship, mag ons vandag sien, hoe hierdie mure val, en hoe die oorwinning van God net nader kom en nader kom in my lewe. Terwyl ons worship, Here, wys dit vir ons, sê dit, dat ons het hoor, ons vat dit in Jesus naam, dankie Here. Amen.